Christus Strydom Nutrition, die superhero van gezond leef en maar word. Ja, jy kan die bruid en die bruidegom en die strooijonker en al die bruidsmeisies kry om in slechts 10 dae drastische gewigsverlies te ervaar met die detoxplan van CSN. Goeiemôre Christo en Debbie. Môre. So Christo, jy ervaar ongelooflike drastische gewigsverliesresultate met hierdie 10 dag detoxplan. Hoekom is dit so suksesvol? Wel, kom ek sê vir jou, tydens die 6 maande wetenskaplike kliniese toetse op die menslike lichaam, onder die toesig en beheer van die Good Clinical Practice wetenskaplike navorsing wat wereldwijd die ethiek van navorsing dophou en beheer. Daar het hulle sekere dae in die 60 dae eetplan gekry wat besonderlik uitgestaan het. En dit was in die 6 maande gedoen op die menslike wese. En toe het ek gesien hoe professors bondspring. En hulle het op groot punt gemaakt van hier die een dag en daai een dag en daai een dag. Toe formuleer ek om as die detox. Sjo, so dit en, is een potente 10 dag. Ja, mense het gesê, daar is nog nooit een quick fix ontdek nie. Man, hier is die naaste aan een quick fix. Ja, dit is die naaste wat jy kan kry wat nog gezond is om te kan volg. En Debbie, jy het 82 centimeter in totaal meer as 10 kilogram verloor op hierdie 10 dag detoxplan. Wat het so iets gedoen aan jou selfvertrouwe? Yes, dit gee jou regtig baie, baie meer selfvertrouwe. Jy het daai extra energie en jy het lus vir die lewe. En ja, dit laat jou net goed voel oor jouself. En as jy goed voel, dan het jy selfvertrouwe. Ja, ja. Christo, mense wonder baie keer, wat is die belangrikste tussen gewig wat jy verloor en centimeters wat jy verloor? Wat een dra die meeste gewig, as ek dit so kan stel? En wat baie interessant is, nou met Debbie se geval byvoorbeeld, jy weet, het ons nou gesien, sy het eintlik min kilo's verloor. Maar mag die centimeters is 3-maal meer as wat gewoonlik onder 10 kilogram afgegaan het. Nou, dit is ons, wat ons nou maar weet. Jy weet dat vet is een groot massa. So 1 kilogram vet is miskien nou so groot soos een bal, so groot soos my vingers. Ja. En dan jou spiermassa, die gewig daarvan is dieselfde, maar dan is hy so groot as 'n cricketbal. So jy moet die vet verplaas na die spier toe. En dit is so, die menslike lichaam is tussen 18% en 24%, as hy reg is, moet die spiermassa maar nog meer wees. En die spier weeg swaarder as die vet. Dit is die hele ding. En so jy moet die groot massa omswaai na die klein spiermassa toe. So. Nou, mense wat nou kyk en graag ook op die 10 dag detoxplan wil gaan, wat se type resultate kan mense verwag in termen van hulle lichaamspercentage, vetmassa, en is het bekostigbaar? Wie vrouwens, dit verbaas my, die laaste 2 weke het jy gehoor, ek het daarvan gepraat. Tussen 5% en 10% kan vrouwe verloor. Ons het laatste week een vrou van 10% hier gehad. En mans tussen 7% en 10%, ek het al meer gekry van die lichaamsmassa. En dit in 10 dae, en dit vir onder R1000. Tjo. Wat is dit om eintlik jou verkeerde koste vervang vir R1000 se regte kos? En vir een nieuwe levensstijl. En dis wat jy ook nou gevolg het na jou 10 dag detoxplan. As jy op CSN, is dit makkelijk vir jou om te volg? Dis regtig baie makkelijk. Daar is geen geweeg van kos nie, wat natuurlijk een pluspunt is. En dis gezond eet. Ja, en dit het jou leven verander. Definitief. Dankie, dit was lekker om te kuier so met julle, hoor. Baie dankie. Want ons hoor nou te gaan na csn.co.za om te sien hoe dit jou leven kan verander. Christus Strydom Nutrition, die superhero van gezond leef en maar word.